Ons vertrou dat jy hierdie lusmaker, hierdie inleiding baie geniet het. En as jy die pad saam met ons verder gaan loop, ons hoop om groot dele van hierdie program toe op 'n digitale manier vir julle bekend te stel, beskikbaar te maak. En toe jy ingeskryf het, het ons jou e-posadres gekry en ons gaan in kontak bly met jou oor die pad vorentoe. Tussentyd kry vir jou 'n mentor op ons webbladsy van die NGK Oos-Kaap is daar so 'n hele lys van geakkrediteerde mentors. Anders te kry iemand anderste wat jy beskou as 'n mentor met wie jy hierdie lewenstyl kan begin aanleer, met wie jy hierdie pad kan loop. En net om vir jou te wys dat nie net ons is wat dink dis baie oulik nie. Gaan ek so drie kort snitte insny nou van drie verskillende mense wat hierdie lewenstyl al 'n rukkie mee die pad loop. Die eerste van uit Den Haag is Anja Weyers. En luister mooi. Sy sê dis nie vir haar 'n kursus nie. Dit raak informeel deel van jou lewe. Dit gee vir jou tools om mense te begelei. Luister bietjie wat sê Anja. Goeiedag, ek is Anja Weyers en ek het die mentorskap kursus deur Uitenhage Noord gemeente bygewoon en ek kan getuig dat alhoewel ek vreeslik opgesien het na hierdie naweek wat ek 'n kursus moes gaan bywoon, het ek net die mooiste herinneringe van die naweek, maar meer nog van die inhoud van die kursus en die stof wat ons ontvang het. En vir my persoonlik het ek nooit besef hoeveel keer ek na die kursus dit op informele manier van mentorskap sal gebruik nie. En dit was vir my die lekkerste gerusstelling om te weet dat ek hierdie stof en tools, soos ons dit genoem het, kan gebruik en mense kan bedien daarmee. En ek was nooit onbevoeg nie. Dit het vir my gevoel ek kan regtig mense help. En dit is vir my seker die belangrikste van mentorskap, is dit gee vir ons tools om mense te begelei, om nie vir hulle antwoorde te gee nie, maar om 'n pad saam met hulle te stap. Marguerite Sieberhagen van Oos-London wys daarop dat hierdie gaan oor 'n groei, 'n lewenslange groei. Jy's nooit alleen nie. Daar's altyd iemand wat inspel in jou lewe en in wie se lewe jy inspel. Dit is absoluut lewensveranderend. Luister bietjie wat sê Marguerite. Hallo, ek is Marguerite Sieberhagen. My reis tot mentorskap het begin in 2017. Hierdie reis tot mentorskap het my nie net geestelik laat groei nie, maar ook as mens laat groei. Ek het opnuut in die tyd van inperking besef hoe die mentorskap program my gehelp het om nie net ander te lei nie, maar ook myself, om te weet dat ek nooit alleen is nie en dat God altyd by my is, maak nie saak of die inperking my inperk nie. Ek beveel hierdie ongelooflike program aan almal wat geestelik wil groei, wat ander wil bystaan, ander wil lei en ook as jy nie die geleentheid van 'n lewensveranderende ervaring wil misloop nie. En laastens Yuri Pretorius van Genubi. Hy het sommer baie te sê en die volledige video's gaan beskikbaar wees waar hierdie ander video's lê. So jy kan gerus na sy hele getuienis luister. Maar hierdie snitte wat ek so vir jou gaan inspeel, hierdie stukkies, sê maar soos baie van ons hoe hy skepties was aan die begin. Maar hoe dit op hom gegroei het. Hoe dit begin deel word het van sy lewe, van sy bediening, hoe dit hom gehelp het om 'n rol in ander se lewens te speel, hoe dit nuwe bedieninge geskep het en hoe verrykend dit was. Luister bietjie wat sê Yuri. My naam is Yuri Pretorius, ek is predikant hier by die NG Gemeente Kanobi. En aanvanklik was ek maar 'n bietjie skepties omdat ek 'n baie informele persoon is en baie van die uitdagings het vir my so bietjie styf en formeel gelyk. Maar by nadere ondersoek het ek egter agtergekom dat daar eintlik reeds 'n klomp terreine in 'n mens se bedieningsopset is waar mens eintlik as 'n mentor optree en waar mens ook self ook beïnvloed word deur ander mense of toelaat hoe hulle ook in jou lewe insaai as mentors. Daar het dit 'n hele paar ander nuwe bedieningsvelde oopgegaan, onder andere in ons mannebediening het daar verfynde Bediening ontstaan waar tydens daar nou al 34 manne betrokke is wat mekaar se lewens op hierdie manier verryk. Dis vir my 'n regtig verrykende ervaring en hoe dit op 'n natuurlike manier deel geraak het van my alledaagse bedieningsstyl en nie altyd so bewuslik of doelgerig as 'n mentor binne in hierdie groep optree nie. Maar ons ook toelaat dat ons kan mekaar se lewens verryk. So is regtig 'n voorreg op hierdie manier te kan vir u net vertel en getuienis lewer dat dit 'n verrykende ervaring is. En mens hoef nie altyd dit op 'n verskriklike formele manier te doen nie. Ek self getuienis daarvan hoe dit net regtig deel raak van 'n mens se lewensreis. En ek vertrou jy is nou so lus vir hierdie storie dat jy hierdie pad met ons gaan vorentoe loop. Begin vir jou mentor te kry en ons hou jou op datum van al die verdere ontwikkelinge wat hier vandaan afkom. Lekker dag.